Professor Fungus in die Zombie Tomaties deur Jaco Jacobs en Johan Strauss. Hoofstuk 1: 'n berg broccoli. Eet jou groente, Benny, maar ma, ek is nie honger nie. Groente is goed vir jou, Benny, sê sy pa streng. Benny sug. Daar's omtrent 'n berg broccoli op sy bord. Dit dryf in 'n grillerige boel witsaus. En die spinasie lyk soos iets wat uit 'n monster se neus gegrawe is. Maak gou, Benny, sê Jenny. Ons moet 2 uur by Professor Fungus wees. Benny trek 'n gesig vir sy tweelingsuster. Hy haat dit as sy maak of sy groot is. Sy is immers net 14 minute en 12 sekondes ouer as hy. Verbaas kyk hy na Jenny se bord. Dis dol leeg. Hoe op aarde het sy haar groente so vinnig opgeëet? Van wanneer af hou sy van broccoli en spinasie? Benny skep 'n stuk papperige spinasie op sy vurk. Dit ruik aaklig. Hy druk dit in sy mond. Dit smaak soos iets wat uit 'n monster se neus gegrawe is. Wat gaan julle by Professor Fungus doen? Vra die tweeling se ma. Hy het beloof hy gaan ons help met idees vir ons wetenskapprojek, vertel Jenny. Solank julle nie net nie weer iets laat ontplof nie, waarskei hulle ma. Benny en Jenny kyk vir mekaar en glimlag. Professor Fungus is hulle ma se neef. Hy is 'n wetenskaplike. Op die diploma bokant sy lesenaar staan Professor Fungus Platinomius Salmonella Langerhans Bizen van Dyk. Daar gaan byna nie 'n dag verby sonder dat iets in Professor Fungus se laboratorium ontplof nie. Dit is altyd groot pret om met hom en sy eksperimente te help.